Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre. Soos julle sien, ek het die tema "Ek weet nie". Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie, maar God weet. En die Here gee om. Is 'n wonderlike koelerige môre hier uit die Noord-Kaap uit. Ek gaan nou so stadig afry met al die studente. So ek gaan stadig ry. Kom ons wag gou dat almal opklim. Wat is die ou bees so kwaai vanoggend? Ons weet nie wat gaan in ons lewens aan nie. Kom ek vat vir daai bees nou. Ek gaan nou verskriklik aan vanoggend. Ons weet nie, hy weet nie wat in sy lewe aangaan nie. Wanneer is sy slagdag daar? Hoe weet hy wat gaan in sy lewe aan? Is nou maar 'n vraag. Nou vra ek jou. Ek en jy weet nie wat môre gaan gebeur nie. Is ons reg met God? Is ons alright? Is ons op pad hemel toe? Ons vra die doodgewone vragies wat hy ewigheidsantwoord het. Jy weet, as jy die hemel mis. Ja, dankie, as ou die hemel mis. Dis lelik. Daar is nie weer vir jammer sê nie. Daar is nie vir ietsie. Jy mis hom. So ek wil vandag gou met jou daaroor praat. Ons weet nie. Hierdie ou hier voor weet ook jy ek is op live nie. Verstaan jy? Daai ou weet dit ook nie. Nou moet jy weet, hy weet nie ek is op live nie. Hy kan nou skinder vir iemand anders. Kom ons kyk 'n bietjie of hy gaan skinder vir iemand en of hy gaan iets sê. Ah, goeiemôre, Pastoor Henry. Jy weet nie, my tema is vanoggend "Jy weet nie". Jy weet nie. Jy weet nie wanneer is jou dood nie. Nee, niemand weet wanneer sal. Weet jy wanneer is jou dood? Maar tog vat ons wille kanse. Ja, nee, ons doen. Nee, ons doen. Die vraag is altyd, is jy reg as jy doodgaan? Dis die vraag. Dis die groot vraag. Is jy gereed? Is jy gereed Is jy gereed? om jou Dis die groot skepper te vraag. Verstaan nie. Maar hoor gou. Maar wanneer ou kwaad is, wanneer ou vies is, dan doen ou goed. Ja, jy doen dom goed en jy goed dat jou kop nie Klikkie. klik nie. Ek bedoel, ons het 'n voorval hier gehad in my 14 jaar by School of Fire. Kan ek op my een hand tel geweld onder die studente. Ek praat nie geweld van my kant af nie. Geweld onder die studente. Want ek tog vir die mense 'n bietjie voeding gee daar buite. En wragtig is dit Sondag namiddag. Ja. Sommige twee fights, twee vrouens en twee mans en 'n klip gooi. Dit klink toe of die 30ste Junie al hier aangebreek het of hulle dink hier is onwettige immigrante. Maar hoor gou mooi. Nou dadelik is almal op die ou wat klip gegooi. Maar hy is nie onskuldig nie, hoor nou hoe mooi. Maar hoor nou, hy loop na ou toe en hy praat met die ou. Die ou vloek hom en die ou slat hom in die gesig. Toe gryp hy klip. In 'n oomblik strip ons. In 'n oomblik. En ons is geneig om altyd te kyk, hier het die ou die vuurwapen afgevuur. Hier het dit. Ons moet altyd rewind. Wat het dit getrigger? Wat het dit getrigger? Mense is interessant. Sê hulle kan ons sleg sê op Facebook. En as ek een snedige woord terug sê. Kyk ons rooi, hy's 'n pastoor. Ja. Hy kyk hier uit nou net moeilikheid gesien. So, Devin Hofmeyer, ek sien jy's hier op. Ek het jou nou gebel. Ek wil weet of wat jy is. Ek weet ook nie. My tema is "Ek weet nie". En jy antwoord my nie. Onthou, hierdie WhatsApp werk nie van my 08278995 0 nommer. So ek het jou nie geblok nie. OK, ek gaan jou nou net as ek neersit bel en antwoord asseblief of ek reël met binnelandse sake dat jy nie getroud word nie. OK. Luister hierso. OK. Kom ons sit 'n boodskap gou hierso. Vandag, wat is jou boodskap vanoggend? My boodskap is vanoggend, as jy opgestaan het en is negatief, onthou, daar is iemand wat vir jou gesterf het op die kruis en weer opgestaan het na 3 dae vir jou sondes. En ek wil sê jy is werd en die Here het jou lief. Dankie. Amen. Wat is jou boodskap? Ek sê Suid-Afrika gaan gered word, die hele wêreld gaan gered word. Gaan buite, Markus 16 vers 15. Gaan verkondig die evangelie aan die mensdom om ewige lewe te beerwe. Mense, gaan wen siele buite. Asseblief, dit is nie so moeilik nie. As jy buite kans kry, hoor, daai ou, ah, ek dink hy kort gebed. Bid vir hom. Miskien is jy dalk een wat sy hart gaan wen vir die Here. Ek wil gou iets doen. Jy het al weggeloop by School of Fire. Baie keer. Ja. Okay, die vraag is, het jy al weggeloop? Nie die antwoord wil ek hê baie keer nie. Okay, wat was jou hoofredes? Jy mag nou op live sê. Jy kan sê Rooi is ongeskik, Henry is ongeskik, jy kan sê wat jy wil. Nee, oordat ek lank hier is, oordat my mindset verkeerd was en oordat ek net nie hier wou wees nie. Toe loop jy weg. Yes. Nou you can run but you can't hide. Presies. Jy sê ons is 'n ander klomp. Ja. Dis hoekom ek permanent by School of Fire ingeboek is. Ek is permanent ingeboek. Ek is te lief vir hulle as hulle wegloop om hulle te los. En weet jy, baie keer wil ek net na hulle toe loop en hoor, "Hoekom het julle weggeloop? Loop maar verder." Maar okay, wat sê jy van binneland? Wag eers, wag eers. Wat sê jy van binnelanders? Dit is binnelanders op die platteland hier so. Hier is ons eie dorpie onsself. Ons het ons eie slagpale, alles. Sê gou vir my, jy al weggeloop? Ja, oom. Hierdie ou sit eendag sy Rooi is op kussings. die maniere nie. Dis hoekom ons weggeloop. Rooi, hierdie ou sit sy kussings binne in die bed asof hulle dink hy slaap nog. Toe sê Dis- ek al aan Appie op die Intercape. Volgende keer gee julle my toestemming dat as hy weer wegloop, kan ek hom maar gryp. Gryp, ek wil net sien. Ook, hoor daai, hy dreig my ook. Luister hier. Sê gou vir my. Ek reply nie via Okay. e-mail. Ek gaan nou met hierdie pastoor via klip. O, Ek reply via klip, nie via e-mail nie. Kyk hoe waar het ek gedreig hier. So ek wil nie sy pa kyk. Luister gou hierso. Jy gaan vir ons ietsie vertel. En vandag gaan ons 'n baie interessante verhaal by jou hoor, maar ek is nou net by jou. Onthou, jy's op live. Ek kan nie onttrek wat jy sê nie. Hy's 'n standing comedian en ek voel Oom hoef nie te onttrek nie. Hy is 'n standing comedian en ek dink hy gaan vir Christus baie siele daardeur wen. Die wat by Sof kyk, ek is nou net daar vir die meeting. Hou net aan. Enige boodskap? Môre, Galasiërs 5, vriendelikheid, behulpsaamheid. Bid vir ons vanoggend. Gaan na iemand toe, sê net môre jy kan 'n verskil maak. Dankie. Ja, dis baie kragtig. Nou wil ek net eers sê, ek gaan nou 'n groot kans vat om vir Henry moet nou vir ons 'n storie vertel, maar ek dink hy moet vir ons die krokodil storie vertel. Né? Nee? En daar is ander een wat ek nog wil hier op Facebook hê. Dis 'n true story, maar die wêreld sal losbars daaroor. Want baie gaan rassisties dink en baie gaan anderster dink, maar ek gaan daai storie dat Henry hom nog vertel. Want dis wat aangaan ook in ons gebied. En dan veral hierdie regses. As hulle hoeka op ander plekke in die hand. Ja, julle kan maar kwaad raak. Ek steur my nie daaraan nie. Maar hy het 'n storie wat ek wil eendag vertel. En is die waarheid. Jene, ek is nou lus. Ek praat myself moed in dat hy storie nou kom. Nee, maar ons gaan hom nie nou vertel nie. Ons gaan die mense sê. Hier kom hy nou, maar hier kom nou 'n ander storie. Kom ons geniet hierdie een net vanoggend. Hallo, jy gaan sien daai Praat lekker hard. Hallo, my naam is Johannes. Ek gekom van die plaas af, baie ver hier vanaf, jong. Nog 'n eendag ek gekom hier so by Bas Rooyes. Ons is agter by die krokodille, maar hulle het sulke groot goed. Hulle maak heeldag, hulle maak so koek, koek. Hel, en die manne gaan hulle boerevereniging daar agter by die plaas, man. Hel, en ons het gaan kyk, jong. Hel, die boere het almal gekom van die country. Hulle staan daar Damwil, hulle staan om stofdegge. Die stofstudente, hulle moet gebly by die kamer, want daar's nie plek nie, jy sien. Nog 'n eendag hulle kom, ons gegaan daar, Rooi sê, "Ey, as almal een kant van hierdie dam kan swem by die ander kant sonder om gebyt te word by daai krokodille, hy gaan een van die drie pryse kry." Ek kyk nou, maar ek het lyk die first prys actually. Wat As is ek die iets drie kry. pryse toe? Die drie pryse is of ek kry die hele plas van School of Fire. Hel, maar ek soek hom nie eintlik nie, jy sien. Nou die tweede geprys, hy is of ek kan hom die dogter trou, jy sien. Maar ek ken hom die mooier neggies, joh. Nou en of die derde prys, ek kan hom die geld kry, maar ek ken of nie die geld is so chill, hy is nie baie, ja nie, no. Nou maar ek het nog nie eens klaar gepraat, die Bas Rooi is. Toe ek staan klaar by die ander kant van die waal. Toe swem jy deur. Ja, ek is klaar deur, joh. Hel, en hulle gevra my nou, wat jy soek nou? Jy soek my plas. Hou, ek soek nie jou plas nie. Jy soek my dogter, ouwa, ek ken die mooier negies man. Hy sê jy soek my geld, ouwa, ek soek nie jou chalet nie. Nou ek gevra, "Wat soek jy dan?" Ek soek daai wetter wat my gestamp het by die water, joh. Ek hoop julle vat hierdie een mooi en julle geniet hom. Die wetter woord dink ek daarmee is 'n vloekwoordie. Sover ek weet nie, maar party mense kan dit nou maak. Maar luister gou hierso. Ek is baie lief vir julle almal en hou vandag dop. En dan wil ek sê, ek gaan dit die volgende paar keer sê, net vanoggend het ek op my page, so as jy klaar is, gaan net na my page toe. Ek het gepost, 'n post, net my vorige post, my nommers wat verander het. Asseblief, julle moet kyk. WhatsApp, Meta het ons geblok omdat hulle sê ons bereik te veel mense met daardie nommer. Prys die Here daarvoor. Maar ja, dit is maar wat gaan begin gebeur. Ons bankrekening is ook daar vir ons mense wat dink maar hulle betaal in 'n rooi antwoord hulle nie eers. Ek het niemand geblok nie. My gewone nommer 0827899550 bestaan nog vir gewone oproepe, maar nie vir 'n WhatsApp nie. Maar die nuwe WhatsApp nommer is daar. Kyk asseblief. Dit is dat almal dit kan weet. En dan wil ek sommer sonder om te skroom vra. Ons het twee groot beplannings. Ons gaan nou beginne pastore en kerkleiers oplei hoe om smokkelaars uit hulle dorp uit te verwyder. Geestelik, nie fisieslik nie. Geestelik. En daarvoor baie van die pastore, hier's baie wat wil kom 4de tot die 6de September al. Ons bied alles gratis aan. Hulle eet verniet, hulle alles. Ons wil hulle net oplei. Maar ons het ook busse nodig om hulle te gaan haal, veral van Boegoeberg tot Ograbies is dit 280 dink ek. En dan terug. Dis omtrent 60 plus woonbuurtes. Ek wil vir jou vra. Dankie Wally dat jy daar plaas. Pastoor Wally Waldestein. Hy plaas daar as jou kind School of Fire toe wil stem. Nou, wat ek wil vir julle vra is, gaan nou terug die vorige post. Kyk daar, dra maandeliks by, raak betrokke by 'n bediening wat werklik uitreik en werklik gee. En asseblief, 4de tot die 6de, ek sal dit weer plaas. September kan julle kom, maar gaan 'n paar van hulle wees nog vorentoe ook. En dan het ons 'n staptog van Boegoeberg tot in Ograbies, 260 km. 260, 280 km. Ons ry met 'n klomp voertuie in die meellorry, ons deel meel uit. Ons gaan data versamel want jy het data nodig vir beplanning om jou geestelike mense te kry dat jy kan groot geestelike oorlogvoering doen. So ons het groot beplannings. As hier klaar is, beweeg ons na ander dele van die land toe. Ons wil net wys dit kan gedoen word. So ek wil jou vandag vra, raak betrokke in die naam van Jesus. Net vir almal tog. Ek wil nie die goed sê nie, want ek wil ook nie dat my linkerhand weet wat my regterhand doen nie. Ek is 34 jaar in hierdie bediening. Ek pay nie. Ek pay nie. So hoor jy my mooi? Ek pay nie by die bediening nie. Ek het voordele as die ander studente 'n hamburger eet, eet ek saam. Ek het vir jare het my vrou, sy was 'n kolonel in polisie, sy het die rekening, die elektrisiteitsrekening, alles betaal. Daar was 'n tyd wat ek alles betaal het. Ek dank God dat ons dit kon doen. Toe het ons later, toe die bediening het ons voordeel gehad, ons huise elektrisiteit betaal. Vandag dank ek die Here vir voordele wat ek het. Ek pay nie. Ek noem dit vir julle want mense dink ons pay hierdie groot salarisse en kan ek vir julle nou iets sê? En dis 'n skande eintlik om dit te sê, maar ek gaan dit sê. My mense, ons sendelinge by School of Fire en die wat ons ondersteun, pay gemiddeld 2000 tot 5000 rand 'n maand. Hoor julle? En hulle het harte. Vanoggend toe ek sê, mense, met hierdie WhatsApp wat geblok is, het net 'n kwart van die geld ingekom wat maandeliks inkom. En weet jy toe ek dit sê, moet jy die mense se boodskappe sien van my personeel. Ek is hier vir siele. Al pay ek niks. Ek sien een ou het gesê, man, ek sien maandeliks hoe siele hier inkom. Ek is hier vir siele. Nou die ouens ken die mooiste woord, dis die een sê, oom, jy hoef nie vir my te gee nie. Hoor hier, ons kan die mooiste boodskappe gee. Hierdie mense werk hard. Ek kan nie vir hulle weerhou nie. Maar dankie, daar het ek nou so 'n bietjie iets uit my hart uit gepraat. Party kan sê, lekker, lekker, lekker. Die Here straf hulle. Ag, jy met jou swart, pik swart hart. ontleed. En die ander sal sê, "Yes, is 'n aanval," maar hierdie mense sal uitstyg en dit is wat ek glo. Maar ja, wat wil jy sê? Ek wil net hoor daai ou wat gesê het vandag nou al die Afrikaners moet, jy weet, vandag baie om die 30ste is. Ek wil net by hom weet, is dit oukei as ek dalk môre gaan, want ek het vandag 'n braai aan? Dis wat ek like van jou. In die hitte van die oomblik het hy hierdie mooi uitsprake. Ek gaan namens hom sê, jy gaan nêrens. Ons is in Suid-Afrika. Ek hoor gou wat sê ek. Ek hoor daar's Afrikaners, daar's Africans, daar elke ou noem hulle Suid-Afrikaner, die ander noem Afrikaans spreek. Hoor gou wat noem ek my. In Engels as ek praat, I'm a African. Ek is gebore in Afrika. In Afrikaans, ek is Afrikaner. Ek is gebore in Afrika. So, in Afrikaans is ek Afrikaner, nie omdat ek Afrikaans praat nie. Ek glo dat 'n Xhosa, Zulu, 'n Indiër, 'n colored, wat hier gebore is Afrikaner in Afrikaans. En in Engels is jy African. In die Noord kom jy. In die Kalahari is jy wat? Luister, jy het dit gesê, nie ek nie. Ek is baie lief vir ons Khoisan mense en kom ons bid gou terwyl ons hier staan. Vader, ons pastoor Khoisan Heinrich Golyn is tans in Malawi besig om siele te wen. Ons bid vanoggend dat U hom sal seën en dat U hom sal dra in Jesus naam. Amen. Onthou om jou alarm te stel 16:15 vandag en elke dag van vandag af. Dis Markus 16 vers 15. Gaan die hele wêreld in, verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. En weet jy, ja, ek sien hier sê 'n ou vierkleur, vierkleur. Weet jy wat? Hemelse kleur. Amen. Hemelse kleur. Ek is nie 'n afgod aan 'n vlag nie. Hang enige vlag wat julle wil hier hê op. Ek worry oor Jesus. Ek sou gelike het as jou Facebook was Jesus, Jesus. OK, maar dit jou besluit. Ek weet nie, miskien is dit rokke wat jy maak, vierkleur rokke of ek weet nie. Maar OK, ek sê jou, die oomblik as mense sê jy kan nie meer sê God of Jesus nie, dis net Yahweh en hulle het 'n vierkleur. Groot fout. Ek sal nie keer nie, man. Dien die Here opreg. Ek nooi julle almal wat so is. Kom saam met my na die Khoisan toe. Dan vertel jy jou evangelie daar. En gaan saam met my Noord-Korea toe, dan vertel jy jou evangelie daar. Die evangelie is plain en eenvoudig. Vol liefde. Die Here het julle lief. Gaan asseblief na die vorige post toe.